Is 'n close vriend wat ek nou van praat ook. Hendrik Pank. Hy werk by die bakkery, maar in die dag kom ons Geldenhuys wat hy gehad het. Die skyk se naam was die Bokkie. Dan gaan hy visvang. Maar alright, ons sit daar by die Knysna. Hy was van dood eintlik. Geldenhuys. O, dan sit ons daar by die Knysna, gaan ons 'n sloot voor. Uit die lagoon uit kom hy sloot tot hier by Dirty Dave. Daar was mos 'n gat daar. By Gibson op. Ja. Kyk hier, daar was 'n gat met riete. Die mense vang haar rooi stompneus en hy goed hy anties en so. Dan die manne wat daar by park werk. Dis die Transvaalers in die môre. Goeiemôre, manne. Hulle sê julle is vissermanne, ons wil julle hier kry by die Knysna Hotel. Nou is oom Venties en sy seun, 'n Koenties. Ek weet nie as jy Koenties ken. Nou ja, en Kapankele en Isaac Rooibeck, my broer. Kyk hier, en ons is op die boot en ons is hier. Ons gaan nou staan. Hier, het julle lyne? Nee, ons het ons so goed hier by ons, die vissermanne nou en so en so aan. En my broer sê hy gaan sommer vir my lyn gee en so aan. Maar alright, en ons gaan oh, in die karretjie en ons gaan nou Dotklap. Maar die Dotklap gekom, klim ons op die boot toe. En het staat op. Hy het 180 perdekrag, twee engines agterop. Toe sit nog nie wat noem jy? Is buite outboard wat hulle het. Okay, maar Ja, kyk hier en toe is die Mariner nog nie hier so nie. Okay. Hy het 'n inboot ook in. Kyk hier en ons het geklim en die man maak los hier af by die jackie en is daar by die huis, wat hy daar naby die huis kom. Maar die batentjie was so lig maar. Toe sê oom Venties baas, hy jy moet die spoed hier deur. Hierdie baas, hy sê moenie my kom sê nie, man. Is die baas? Ja, is sy boot hier. Ah. Hy sê baas nee. Maar dan sê een om Johan. Johan en Kobus en ek weet nie wie. Maar oor hy sê nee man, luister wat die mense sê, man. Dat klim by die staamlik by die monding. Klim daar teen die klippe op, hoog bo. Klim het op en dit lê. En dan sê oom Venties ons sal moet omdryf want ons sal nie so kan deurgaan nie. Ja man. Die boot was al in gevaarliker waters, ek weet nie waar nie, in Durban sit so goede en die en daai. Hy sê ja, maar nie, Durban is daar en so is Knysna, die bar. Weet jy wat die bar maak? Hy sluk grote goede en ja, dan sê die een nee man. Verstaan nou tog dat die man op die mannetjie die boot hier deurneem. Dan sê oom Venties vir sy seun Rel, klim maar agter die stuur. En dan Rel so 'n bietjie nader, omgedraai en weer 'n bietjie nader. En so aan. En toe die slek daar kom, die smoet daar kom, toe seker hulle aan ons is dwarsdeur. As mos 'n klip, 'n lentjies klip. So by lentjies klip en toe ons daar agterkom, toe sê oom Ventie, wit as, ek weet ook nog nie, maar wit as, wit as. Maak oop die deure. En die manne sakkie af moet hy, is hy, dooie hy, wat hulle aanhak en is hier af. Kyk hier, die man vang nog hy en nog moet hy, moet die wit asse. Nou as jy hy oopsny, het jy mos een uit jodium. Ja, dit by die nie hier nie. Nee, nie daar nie, uncle, nie daar nie. Kyk hier, dan sien ek die een, die Kobus. Ek sien hy begin te onstuimig raak. En dan, pas op, die gaat, as jy kyk, kantel, dan gaat jy oorval. Dan hou jy maar nou vas. Maar het gaat snaaks. Kyk hier, ja, daar kom 'n koelie die man uit, jong, 'n koelie. Ek praat van 'n koelie, broer. Kyk hier, is hy nou nog so pies, so, so toe. Hy breek nie af nie. Hy kom net meer uit. Ja, kyk hier, dan stuur hom weer. Hy is later 'n ene slim. Kyk hier, en dan word ons en dre en dre en dit bly nou en dit gaan uit. Dan sê oom Venties jong, ek dink jy moet jou broek uittrek as jy nou meer baas is. Jy moet jou broek uittrek hier. Moet jou klere uittrek. Ja, laat ek sien jou kan afwas. So in. Kyk jy, dan trek die man sy klere af, so maar nog altyd. Kyk jy, hy dink, hy het later hy koel so om sy arm gedraai en hom trek en dan kom hy maar weer. Kyk jy, nou ek weet mos nie hoe smaak die ding op so nie. Nee. Maar die next dag hoor ek hy sê ja, dis die bitterste ding wat hy al ooit geproe het in sy lewe, hy is te koelig. Toe sê hy oom Venties vir hom, ja, hy kom van jou fondasie af.